Baie welkom by die Mosaïek Oordenking. Mense wat my goed ken, weet dat een van my gunstelinge en lewensveranderlike praktyke of gebruike refleksiegebed is. Dis iets wat ek 'n hele paar jaar terug begin beoefen het. Net 10 minute 'n dag om te vat, terug te kyk deur my dag. Vir die Here te vra om my geheue te verfris, my te wys wat in hierdie dag is ek dankbaar voor? Of wat was energie, lewegewend vir my? En wat was daar gewees wat energie gevat het, waarvoor ek minder dankbaar is, wat moeilik was vir my? En elke liewe dag kom die Here en hy wys vir my. Uit dit wat ek sien, vra ek vir die Here, is daar iets wat ek moet doen? Moet ek iets doen met hierdie wat ek agterkom? Partykeer ja, ek voel dit sommer so in my. Die Gees sê vir my, ja, jy moet daai gesprek gaan hê met daai persoon. Of jy moet regmaak daar, of jy moet jammer sê. En soms word ek bewus van iets en ek's net dankbaar daarvoor. Ek sê net dankie. Elke dag hierdie gebruik of praktyk van refleksiegebed. Maar een keer 'n jaar dink ek ons elkeen word genooi om ten minste terug te kyk oor ons jaar. Agter te kom. Wat in hierdie jaar het my lewe gegee. Wat was moeilik geweest? Wat in hierdie jaar kan ek dankbaar voor wees? Wat in hierdie jaar is ek nie dankbaar voor nie? Ek wil dit nie weer hê nie. Is daar iets wat ek sou anders wou doen as ek kon teruggaan? Of is daar dalk iets wat ek dieselfde sou wou hou? Ek so bly dit het so gebeur. Alhoewel ek dalk gedink het, dit moes anders lyk. Kan ek jou nooi om vandag saam met my so 'n bietjie terug te kyk oor jou jaar. Ek het hierdie oefening nou die dag gedoen en as ek dink, die jaar het vir my begin op die 2 Januarie. Teruggegaan werk toe, opgewonde, maar as ek mooi dink, was ek bietjie moeg gewees en ek is nog steeds nie seker hoekom nie. Maar daai 2 Januarie het ek met 'n opgewondenheid, maar tog 'n moegheid in hierdie jaar ingegaan. Daar was oomblikke wat ek baie na uitgesien het. My hart loop, die opbou na sekere wedlope toe. Hard werk aan my doktersgraad. Werk geleenthede wat vir my wonderlik was en lewegewend was. En dan was daar 'n paar oomblikke as ek so mooi dink wat baie energie gevat het, waar ek my energie nie goed bestuur het nie. Waar ek moeg geraak het, uitgeput geraak het. Dan was daar tye gewees wat baie energie teruggesit het vir my. Waar ek so lekker vakansie gehou het of gaan jag het, tyd saam met my gesin spandeer het. Oomblikke waar ek dink ek 'n goeie pa was, 'n goeie man was, 'n goeie seun was, 'n goeie vriend was, 'n goeie broer was, 'n goeie kollega was. Tye waar ek glad nie inspirerend was nie. Tye waar ek skaam kry vir myself en dink, o nee, was dit ek gewees in daai oomblik? Tye waar ek die woord kan gebruik, waar ek depressief was, waar ek down was, waar ek nie meer kans gesien het nie, waar ek gevoel het, as ek nou die geleentheid kry om uit te klim, dan sal ek. En so gaan ek deur hierdie jaar en kyk ek terug. Sien ek hierdie gebeure, hierdie geleenthede. Hoe lyk jou jaar as jy so terugkyk? Wat is dit wat jy voor dankbaar is? Wat was vir jou moeilik gewees? Ek dink aan Josef. Dink aan Maria. Ek dink as ons in ons verbeelding kan sit en hierdie oefening dalk saam met hulle doen nou. Hoe dink jy sou hulle jaar beskryf het? Hulle is verloof. Hulle is verlief. Dit is 'n wonderlike tyd van hulle lewe. Maria word swanger, sonder dat hulle intiem was. Sy kom met 'n storie van God wat met haar praat. Wat dink Josef, dink julle, as hy so reflekteer deur sy jaar?
Jesus, ek kies hierdie vrou, sy is oulik, sy is mooi, ek so lief vir haar. Sy kom na my en sê, Jesus, jammer, ek swanger. Maar dit was nie 'n ander ou nie, dit was ook ek en jy nie. Hoe dink jy, het hy gedink oor sy jaar, as hy moes reflekteer? Maria, wie gaan my glo? Waar dink jy lê hulle dankbaarheid en wat moeilik was vir hulle? Ek lees graag Matteus 1 vers 19 tot 21. Daarom het hy hom voorgeneem om die verloving privaat te verbreek. Met hierdie dinge in gedagte het hy aan die slaap geraak. Daarop verskyn 'n engel van die Here in 'n droom aan hom en sê, moenie huiwer om voort te gaan met jou huwelik met Maria nie. Die kindjie wat sy dra, is verwek deur die Heilige Gees. Sy sal aan 'n seun geboorte gee en jy moet hom Jesus noem, want hy sal sy volk van hulle sondes red. Hoe dink jy was hulle jaar gewees? En as hulle vandag hier sit, saam met jou, wetend dat Jesus gebore is, dat alles wat gesê is, waar geword het. Hoe dankbaar dink jy is Josef dat hy nie uit hierdie verloving uitgeklim het nie? Hoe dankbaar dink jy is Maria dat sy ja gesê het tot hierdie groot, groot oomblik? Ek wil jou uitnooi. Dink so terug oor jou jaar. Erken dit wat moeilik was. Maar sien dit waarvoor jy dankbaar kan wees. Daai dinge wat God oor jou pad gebring het. Wat jy nou agterkom en jy kan net sê dankie Here. Dankie vir alles. Dankie dat ek nou hier kan sit en net kan terugkyk. Dankie dat ek iets gehad het om te eet. Dankie dat ek dalk 'n bed gehad het om in te slaap. Die kleinste dingetjies tot die grootste dinge. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, vandag sê ons net dankie. Ons kyk terug na ons jaar en ons probeer oplet, wakker word, ontwaak tot dit en waar U was en is. En daarvoor sê ons net vandag dankie. In vertroue sit ons dit voor U neer en wys ons as ons iets met dit moet doen. Amen.